Hallo julle, hoop dit gaan goed saam met julle. Kyk hierso nie, die weer is aan en af. Die weer is aan en af. Maar ek wil gou hierso kom en ons het nou vanaand al die bietjies en die stukkies wat ek het nog vulsel van laasweek se pie wat ek gemaak het. Chicken vulsel. En dan het ek 'n hoender hierso van Sondag, gaar hoender wat ek nou gaan lekker snipper met die skeer met kaas. En dan het ek geknie, julle, ek het geknie, nee, ek het geknie. Kyk hier, stop. Kyk gou hier. Kyk gou hier. Ah, ek gaan nou lekker, ek weet nie wat gaan julle dit noem nie, maar ek gaan 'n deegie uitrol en die goed binne insit, kaas insit en in the oven. Kom, doen dit gou saam met my. Dan kyk ons wat gebeur, né? Nee. So julle, kom ons haal gou die deeg. Ek gaan dit nog weer plat druk. Ek gaan nou net 'n stukkie afhaal. Wil nie groot stukke maak nie. Dan gaan ons hom nou hier oprol op die ovenpaper goedes. Ek gaan hom uitrol soos ek hom wil hê. Nee, hy gaan hom bo in die ronde wat anyway, ek gaan hom uitrol. Dan gaan ek julle verder wys wat ons doen as ons die vulsel in, hè. Julle, hy is nou klaar uitgerol, nee, en dit is 'n gewone brooddeeg wat ek gemaak het. Ek rol gou die ander hoender wat ek nou opgesnipper het hierby. Ek weet nou nie hoeveel ek gaan uitkry nie, maar kom ons kyk. Ons gaan hom inskep so in die middel, né? Circle in die middel. Ek gaan wel gou vir julle die enetjie wys sodat ek kan aangaan. Nie anders en vir julle wys as dit klaar is. Sit jou vulsel soos wat jy nou dink jou deegie sal kan vat, né? Net nie overload, jy gaan dit mos nou uitloop somewhere. Daai, dan het ons kaasie wat ek gerasper het. Gaan nie baie kaas binne sit nie, want ek wil kaas bo-op ook sit, né? Bietjie kaas is net so wat sommer net, né? Ek het hom op die papier gesit want om hom nou in die ding, in die pan te kry, gaan 'n storie wees. Okay, kom ons maak ons so. Julle is my eerste keer wat ek die goedes aanvang. O ja, dit sit hy nou vas. Okay, kom ek gaan hom gou rol en dan kyk, kom ek terug, né? Julle, die enetjie is in, né? Maar kom ek sê vir julle, los maar die papier op die papier gerollery, want dit het nou nie vir my gewerk nie. Enetjie is en ek gaan nog gou die ander maak. Ek gaan nou sommer meel op die surface gooi. Dit uitrol soos 'n roetievel vir ding en dan gaan ek alles insit. Dan kom ons terug. Julle, is ons goedjies in, ons broodjies, cheese bread, wat se bread, pie brood, whatever jy dit wil noem. Ek gaan ook kaas is net so in die oog gooi. En dan gaan hy oond toe. Hulle, nie kyk hier hoor, kyk hier, nee, ek kan nog al 'n bietjie. Moenie vir julle wat gebeur nie, ek kan hoor. Julle, my pijbroodjies is klaar, nie my pijbroodjies, die lig lang dan nie lekker nie. Nou gaan ek 'n stukkie botter vat en net die oor vir die kors dat dit 'n bietjie sag is. Gaan julle net maar wys as ek dit sny, hoe lyk dit binne-in. So julle, ek het nou die ander so uitgehaal, want ek kan dit vir ander mense gee. Ek gaan gou die enetjie sny. Hy is nog warm, so ons wil net kyk hoe lyk hy binne-in. Ooh. Julle. Kyk hier. Kyk net hier. Lekker. Te lekker, te lekker. Ja, gaan nou lekker eet. Probeer dit, laat weet julle vir my, wat kan ek anders doen? Julle moet 'n lekker aandjie hê verder, hoor.